Hans Friedrichs is die naam. Ek is op pad huis toe, nadat ek 'n vriend gegroet het, Flussies. Dis al in die aand, redelik donker, ek gaan nou Backstreet binne. Dis wat ons het genoem het, maar dit was eintlik Ribbeville, wat nou die straat is. Die paadjies was baie swak belig, indien daar ooit enige lig was. En die hond het vreselik geblaf, wat vir my ongewoon gewees het. Want hulle het my voetstappe geken en my reuk ook. Ek het onwillekeurig gedink dat my ouma gesê het van, iemand het oor jou graf geloop. Het was baie onheilspellend. Skielik het, by die Engelsman so noem, all hell broke loose. Die aarde het geskud en my hart was woes in my keel ingewees. Ek kon my lachie hou nie. Dit was ontsettend geweest. Maar punt is, een aardbeving het ons hele streek geskud. Dit was vrees aan Jan. Na by die huis kon ek hoor hoe mense raas en tekere gaan. Brande het opgespring in die berge rondom Ceres. Ligte laaie oorals. Ek het gehoor hoe roep die mense uit die huis uit. Help! Skierl het uit die deur uitgeval. Asseblief, help! Ek het gevoel by die venster, hy was toe. Ek het hom aan buiten al stikken geslaan met my elleboog. Deur gevoel in die venster opgemaak en kon wonderbaarlik die sleutel in die hande kry om die deur op te maak vir die mense om na buiten te kom. Hulle was almal veilig. Net vreselik, vreesbevange en ontsteld.